My naam is JP Brits. Ek is van Suid-Afrika af en ons is tans hierso by die Wanderers Sports Club in Windhoek waar ons die Namibian Open 2025 aanskou. Dit is baie lekker vir ons om hierso te wees. Dit is 'n ongelooflike toernooi wat opgesit is deur die Wanderers Squash Club. Dit is 'n die PSA toernooi wat 'n wêreld gerankte toernooi is waar spelers van reg oor die wêreld kom om mee te ding in 'n toernooi wat 15,000 US dollar prysgeld het. Dit is lekker om te sien hoe muurbal in Namibië groei. Ek het al 10 of 15 jaar terug al hierso kom squash speel en sien hoe die game groei en hoe die gemeenskap opgewonde raak oor hoë gehalte muurbal, en dit is baie lekker om jaar na jaar terug te kom en te sien hoe die gemeenskap al hoe meer opgewonde is en meer invest om die toernooi al hoe beter en groter aan te bied. So ons is baie dankbaar vir die bestuur, Steven hulle en hulle span, BDO vir die sponsorship en dit is net amazing om te sien dat die gemeenskap terugsit in die game en die game laat groei in Namibië.